Ja, ons soek die eggrok. Hier in Cradock. In Google Maps sê dis hier. Hm. Sien jy die eggrok nie? Wat aan ons moeite verniet. Ons kry nie die eggrok nie. Nog 'n failure van Google Maps. Nêrens 'n rots wat uitstaan. Hy moet hier iewers wees. Nie waar hy sal wees nie, maar. Kom ons. Ons is groot visrivier. Ek gaan terug na pappa toe gaan. Weer probeer om by die eggrok uit te kom. Ja, daar's 'n bordjie, sien jy? Hierdie keer luister ons nie vir Google nie. Google Maps, althans, ons luister vir Google. Eggrok. Hier is die eierklip. Hy is in 1937 geslaan met deur weerlig. Toe breek hy 'n stuk af.